weet jy alles wat in ons nie. Ek het voorsorg getref, vooruit gedink. Dis die akte vir ons land. Dis die akte vir ons grond. Dis joune. Ek kan hierdie grond wat jy maak. Stolien, ket jy in Emma's grond. Dis is so eenvoudig. Wat maak het zo ingewikkeld? Niks verlief, ma. Op Nina. Wil jy nie miskien saam met my gaan movie nie? Vanavond? Vraag jy my sussin uit op date? Net 'n movie of iets. Dude, ek het 'n boyfriend en jy weet dit. Die man of the hour het arrive. Zou het my vertel, dat basically gered? Het was niks. Dit was huge. Wat heb jy so laat in jou mond gemaak? Beskuldig jy my van iets? Nee, ek sê my net, mens kan nie sulke situasies gebruik om 'n girl af te vry. Ek het saam met haar kar toe gestap en gewacht tot sy gery het. Dit is al. Vra haar as jy my nie glo nie. Zoals je zei, ik zou haar liefst trouwen. Het is goed blij dat je het. Dank je. Je hebt gekoopt dat je nog geld gemaakt hebt. Sweet. Wauw. Wat? Je is niet impressief, dat is al. Als vraag. Ja, 100%. Geniet je nou aan. Ek sal jy nooit seer maak nie. Ek wil hy ons verhouding moet romanties wees. Want ek is lief vir jou, Zoe. Hou jou opskreeën, wacht rustig. Ek wil net met jou praat. Kom. Wat nou? Ons gaan op een ruitrip. Waar toe? Het is een verrassing. Ek is nog nie heeltemal uit idees om jou te impress nie. Oké, Anton. Asseblief, laat my gaan. Ek beloof, ek sal vir niemand sê wat jy gedoen het, asseblief. Ek het nog niks gedoen, dit is juist die flippend probleem. Maar plek is van ongeduldig en ontsteld raak, gaan ek jou na een plek wat van niemand ons kan herinner nie. Jy gedraai jou, hoor. Enige tricks en jy gaan lelik sien krijg.